program. Vandaag gaan ons chocolate koek bak en dis my pa se gunsteling koek saam met Karina. So ek het al die bestanddele hier gesit en nou gaan ek sê wat dit is. 150 ml melk, 100 ml water, 75 ml olie, 2 groot eiers. En dan het ons meel gemeng met cacao. Ek dink so. Cacao. En dan het ons 22 cm panne wat voor die tyd gespuit is met spray and cook. En dan in Afrikaans is hierdie 'n spatel en in Engels is dit 'n spatula. En so ons het 'n spatel en ons het 'n elektriese menger. En ons het 2 bakke om in te gooi, my goeders in te meng. En dan of course het ons jy weet karamel wat in ons koeke gegaan en bo saam met chocolate versie shaker wat ons na die tyd die koek gaan maak. Okay. So kom ons begin. So ek gaan eers my groot bak maak en ek het 'n skerp vir die oopjes snij. So ek gaan net soos in daar saai. Dan gaan ek het net hier in die groot bak in gooi. Ok, is baie ek moet soos het opneem nie, so ek probeer het mooi doen. Okay, sit hom na een kant. Okay, nou gaan ek hierdie bak gebruik om al 4 van hierdie in te gooi. So dit is die 150 ml melk. Ons het 100 ml water. 75 ml olie. Okay. En dan gaan ons 2 eiers. Dat was scary. Oh, jy skruis. My hande. Dat was scary. Ek kom uit daar. Oh, my hande. Okay, nou met ek soos... Oh, okay. Oh, jy soos een bietjie. Okay, ek dink ek moet dit nou mee. Okay. So ek gaan dit meng. En julle, ek het hierdie boks wat my gaan help om agter te sê wat ek moet doen. So ek moet nou meng. Oh, die eier val hier. Okay. Ek dink dit is nou mooi goed deurgemeng. Ja. So ek dink is mooi goed deurgemeng. Nou moet ek dan moet ek die 4 goeders wat ek hier in die bak gesit het mooi ingooi. Dat is hy. Ok, nou was dit hy daar. En dan nou moet ek met die spatel gauw die meng toe dit mooi saam gekom het. So julle, het is baie moeilik om dit saam te meng, want so is dat baie beer. Oh, dat lyk so lekker. Jy moet nou die elektriese menger vat. Okie dokie. Op sy hoogste vir 2 minute. Okay, so julle is 2 minute later en ons het dit gemeng en my mama het bietjie skoon gemaak en die panne vir ons reg gekry. So ek gaan dit gou hier kan ek hierdie hier insit. Okay. Wag. Okay.
So nou met ons hierdie pan, nou met ons die mengsel. Die mengsel in elke pan sit. Okay, julle, ons my mama het net gaan ons my gehelp om die koekmengsel in die twee panne te verdeel en ja, ons gaan dit nou teen die tafel kap so klein bietjie om die ligborrels net bietjie uit te haal. Bak net vir so 25 tot 30 minute. O, wat ons nie gesê het nie, is ons het die oond, voordat ons met alles begin het, het ons die oond op 180 grade aangesit, om te voorverhit. So hy is nou al lekker warm. Ja, okay. So die koeke gaan dalk miskien lekker vinnig bak. Nee, is 25 tot 30 minute. Oké, okay. Okay. dan sal ons weer met julle praat. Okay. Hallo julle, ons is terug, die koek het klaar gebak. En dis dit lyk. Okay, so dit het so 25 minute gevat. Dit was nie so lankie. Dit was eintlik reg nie so lankie. Maar ons gaan dit nou op 'n afkoelrak sit, dat het bietjie kan afkoel, en as het klaar afgekoel is, sal ons vir julle wys hoe dit versier. Hallo julle, ons is terug, en die koek is uit die oond gehaal, as julle kan sien. My ma het die bokant van hierdie koek uitgesny, en het hier in 'n bak gegooi. So eers wat ons gaan doen is, ons maak vir jou hande Maak seker die hande skoon. Ons gaan hierdie in baie klein stukke so maak. Maak seker jou hande is mooi skoon gewas, want ons wil nie hê jy weet, kieme in julle kos. Julle wil nie kieme in julle kos hê nie. So, ek meng nou dit. Maak dit baie mooi fyn. Ja, maak dit baie mooi fyn. Okay, en dan gaan ons kyk soos dit. Dit moet nou byvoorbeeld so lyk. Nee, mama? Mm-hmm. Okay. Dan gaan ek lepeltjie vir lepeltjie. Ek dink so twee grootes sal genoeg wees vir die of nie, ek dink die so. Ja, ek dink dit is van nou genoeg. Okay. Wag, mooi trou. So julle, hierdie lyk so lekker. Okay. Jy mag vind dat sy dit bekom en nou en nie. Ah, okay. Ek gaan dit uit die, Jy moet met die een dit inmeng nou. Ek gaan met hierdie in. Wat sit ek hierdie? Met my hande? Ja, met die lepel. Okay. So dan mengste die karamel en die lekker koek. Wat ek nog eers geproef het. Maar ek glo dit is baie lekker, want ons het dit al een keer gemaak. En dit was baie lekker, maar dit was baie lank terug. Ek dink soos toe ek 6 was. Dus ons het klaar gemeng julle. Dis hoe dit nou lyk. Okay. So nou gaan ons die versuiker moet aanmaak wat baie daar gegaan. So jy moet letterlik hier 'n lepeltjie baie met jou baie oor. Want jy moet baie min probeer in. Op 'n slag. Baie min op 'n slag gooi. So dis so 'n bietjie. Kan daar doen om ja. Vlieg alweer. Ach, gaan weg, vlieg. Kijk, het al een beetje versies. Kijk, roer nog. Of roer. Kijk, dink ek het een beetje okay, ons gaan nog al die versies lekker aanmaak. Okay, so julle, ons het dit nou goed gemeng. So, dit is nou lekker.
so nou gaan ons hierdie by hierdie gooi en dit nog meng. Dan gaan ons een mes vat en hierdie opsmeer. Dan gaan ons hierdie koek opsit, dit opsmeer en kyk of daar of ons dalk besies kan sit of iets. Ok, so julle, ons het dit gemeng, dis ook my ma gepos het. En ons gaan nou soos in dit meng. Ok, ek wil net gaan mama, ek gaan met die mes gou net bietjie hierdie afskraal. Sit hem in die bakkie. Sit hem in die bakkie. Ok. Nou kom ons vir die koek bietjie nader. Wat die hele lek so lekker. Ok, so julle, ons het nou, as julle kan sien, ons het die ding klaar versie, die koek. Nou gaan ek hierdie ene moet mooi opsit. Ah, hy vind. Sit mooi. Oké, so julle, nou gaan ons bietjie boe opstel. Wacht julle, ek het 'n plan, ek gaan soos eers vir my opgooi. En dan gaan ek gou smeer. Ja, opgooi vanmiddag. Oh my, soos een bietjie. Ek het so gaan julle. Kijk, nou moet ek smeer. Ek moet seker maak, dis is ook op die kante mooi. Julle, ons moet sorg dat allemaal gezond bly. Ons moet vir die arme mense help wat die coronavirus kry. En ons moet baie mense help oor die coronavirus. So, wees versigtig en doen wat die president sê. Ok julle, ek dink die koek is reg. Ok, maar nou weet jy wat ons nou doen, nou moet ons hier langs die kante ook. Reg rondom, so jy vat jou mes. Maar ek dink ons het een mes. Ja, dat was genoeg. Vat jou mes en smeer so aan die kante. Ok, ons gaan dit gaan doen, dan sal het nou weer terug wees. Ok julle, so he, ons het die koek jint moet versier. Kijk daar julle, het lyk so mooi. En ja. Ons het een idee gekry, ons het dus een stukkie koekies koek opgesit en ons het een blommiekie wat ons gemaakt met karamel en ja, dan gaan ons nou met ek net probeer die blommiekie. Oh, hier is een moeilike stuk. Om, ja. Koes is spruis een bykie. Ek gaan ons hoop dit werk julle. Julle, dit lyk so vreemd. Ok. So julle teenoor hierdie lyk het soos vrees. Ach wel, dit lyk na 'n oulike koek. Ja. Baie julle. Dankie dat julle saam gekyk het. Dankie dat julle saam gekyk het.